Dat is hy, welkom bij Boer Media, ons nieuwe formaat, ons gesels met interessante gasten. En vanavond het ons een baie speciale gast. In die vorige verkiezing het 414.000 mense, 864, vir een politieke partij gestem, wat gelei word dier ons gast. Hy was op lamppale in dorpe en in strate, wat ons nog nie van gehoor het nie. Daar was sy plakate op, en hy was die burgemeester van Stilfontein, maar hy is glad nie meer stil vandag nie. Goeienaand dokter Pieter Groenewald en welkom by Boer Media. Goeienaand Johan en baie dankie vir die geleentheid. Dis my voorreg om met julle te gesels. Daar's ek. Met hierdie formaat gee ons mense so 'n bietjie kans om die skakels te deel en in hierdie tyd vra ons so vinnige vragies vir ons gaste. So hier kom dokter se 5 vinnige vragies. In die eerste plek is dokter 'n visvang of 'n jagman? Man, ek sal eerder sê dat ek was eerder 'n visvangman, want ek het baie vis gevang, want as kind het ons by 'n dam, groot dam, bekend as die Boskopdam, het aan ons plaas gegrens, so ek het baie vis gevang. Ek gaan jag by geleentheid, en dit is bloot om my vuurwapenlisensies te kan behou, maar ek is nou nie hierdie ywerige jagter om elke keer noodwendig baie te gaan jag nie. So as jy vra van die verlede, ja, eerder visvang, maar in vandagse tyd, ek het bitter lank laas vis gevang, ek dink nie ek het meer die geduld daarvoor nie. En as dokter gaan jag, gunsteling kaliber? As ons gaan jag, wat dan? Die gunsteling kaliber geweer? O, jy sal my nou nie glo nie. My gunsteling kaliber geweer is nog eindelike ou 303 en hy werk soos 'n bom. 303 is mos my eie in ons kultuur. Inderdaad, dit was 'n wapen wat al 'n lang pad kom en ek moet eerlikwaar sê, hy is nogal heel akkuraat en ek is baie gemaklik met hom. Dat was hy. Vraag nummer 2 is, dokter, vroegoggend mens of word ek laat aand gewerk daarso? Ja nee, ek is soos hulle sal sê eerder 'n naguil. Ek is 'n persoon wat maklik tot 2-3 uur in die oggende kan werk, maar ek moet erken, ek gaan dan nie 6 uur opstaan nie. Alhoewel ek luister van 7 uur af al die nuus en al die ander radioprogramme om vinnig op hoogte te kom van wat is die tendens van die nuus vir die dag wat kom, maar ja, ek is 'n naguil en ek is nie 'n vroeë voeltjie nie. Ek dink met hierdie koue is almal van ons so 'n bietjie geneig om laat te lê om die koue voor weg te kry. Derde vraag is, wat is dokter se gunsteling boek? As jy sê 'n boek, dan is daar verskeie boeke. As ek daarom nou kan praat van fiksie, moet ek sê ek is 'n groot Wilbur Smit aanhanger, ek het al sy boeke. Ek het 'n paar wat ek agter is, moet ek erken weens 'n gebrek aan tyd. Andersins kyk ek graag na geskiedkundige boeke, veral wat betref die boereoorlog. Ek het hier byvoorbeeld die boek oor die smarte van oorlog, wat eintlik baie ontstellend is as ons kyk hoe ons vroue en kinders werklik gemartel is eintlik in die konsentrasiekampe, so ek stel nogal baie gebelang daarin, en dan uit die aard van die saak, weens my beroep, kyk ek nogal na 'n heel wat aantal, kan ek maar sê, type van biografieë, want veral wat sekere leiers betref, want jy moet weet hoe werk hulle kop. Die huidige president, ek het sy boek gelees, en dit help altyd, want dan weet jy wat werklik in sy kop aangang, om sodoende dan ook jou politieke strategie te kan bepaal. Daar is hy vir almal wat ingeskakel is, ons gesels met Pieter Groenewald. Deel asseblief die skakel, het gaan 'n lekker gesprek wees. Ons het nog so 2 vinnige vragies oor, voordat ons met die onderhoud begin. Wat maak dokter kwaad, briesend, woedend, op die plek? Dit klink baie snaaks, maar ek voel baie ongelukkig as iemand met my praat en sy arrogantie oortref sy intelligensie. Dit gebeur dalk meer as wat mens graag sou wou erken.
Wel, in die wereld wat ek beweeg, het ek nogal baie daarmee te doen, ja. En dan die laaste vraagie, het dokter enige interessante stokperkies, of enige interessante vaardighede wat in die vrye tyd beoefen word? Wel, as ons praat van stokperkies, een van my gunstelinge is fotografie. Ek hou baie daarvan. Dit verg ook natuurlik baie tyd. Ek het nie altyd die tyd om aandag daaraan te gee as sodanig nie. Maar as jy dan praat van vaardighede, en dis meer maar sportse kant toe, ek oefen nog gereeld my karate. Ek is swart gordel houer, en ek glo dat dit hou my fiks, en dit hou my gesond, en dit help my as ek in 'n moeilike situasie sou kom eendag, ons hoop nie dit gebeur nie. Ja, en daai kombinasie is natuurlik ook met baie dissipline wat het gepaard gaan, om gedisciplineerd te lewe, as ek reg verstaan. Inderdaad, as een mens van na karate as sodanig gaan kyk, dat hy mense 'n bietjie wan indruk daarvan, want hulle dink is hierdie ouwens wat gaan om 4 of 5 ouwens tegemoet te gaan, dis alles behalwe die waarheid. As jy een goed gedisciplineerde karateka is, dan moet jy altyd kyk hoe jy uit moeilikheid uit kan kom, en dit is soos jy sê, dis gedisciplineerdheid. Ek is dankbaar daarvoor, want dit help dat ek my humeur ook in toom hou, vir alles ek in die politiek partymaal aan debatte moet deelneem in die parlement. Ons gesels met Dr. Pieter Groenewald, leier van die Vryheidsfront Plus. Ek wil begin met 'n moeilike vraag, en ons sien het soveel keer op sosiale media kom hierdie ding op. Daar's 'n akkoord geteken tussen generaal Constant Viljoen en Thabo Mbeki. Ek dink dokter het self al daarna verwys in die parlement, rondom die idee van 'n volksstaat. Daai dokument word elke keer aangehaal in die gesprekke rondom selfbeskikking. Wat is die waarde van daai dokument? Is dit nog relevant? Is dit aktueel? Kan mense dit gebruik? Wat gaan aan rondom daardie dokument? Die belangrike van daardie akkoord wat na verwys word, en dis terecht soos jy sê, dit was destyds tussen die Vryheidsfront, die nationale partij wat toen nog die regerende partij was, en die ANC, dit was net voor die 94 verkiesing, is nog relevant in die opsig dat die mens nog steeds met die ANC hulle kan herinner van die bepaalde ooreenkomst wat gesluit is. Maar as ek dit sê, moet ons mense die context reg verstaan. Daar is baie mense wat graag net die eerste bladsy van die akkoord wil vertoon op sosiale media en sê wat het hiervan geword. Dalk moet hulle die volledige dokument plaas op sosiale media, laat die mense kan sien wat staan binne in die dokument. Die belangrikste aspek van die akkoord, en ek sê weer eens, onthou dit was net voor die 1994 verkiesing, is daartoe gesê, goed, ons as Vryheidsfront neem deel aan die verkiesing van 94, maar, dan het die akkoord bepaal, en ek praat nou in die breë trekke, dat ons dan toegelaat sal word om selfbeskikking na te streef. Daar was egter 'n voorwaarde, en daardie voorwaarde, en het staan ook in die akkoord, is dat daar moet genoegsame steun wees vir die Vryheidsfront. En na die verkiesing was dit nogal 'n proses om die ANC te kan ooreed om te sê dat daar was genoegsame steun. In daardie verkiesing het die Vryheidsfront toe so 420.000 stemme gekry, rapsie meer as wat ons nou verlede jaar gekry het, en het ons daarin geslaag om die ANC, want onthou, hy is toe eindelijk die sterkste partij en hy is die regering, saam met die nationale partij het ons hulle ooreed om te sê, maar dit is genoegsame steun. En daaruit het artikel 235 in die grondwet tot stand gekom in die finale grondwet wat voorsiening maak vir selfbeskikking. En het kom op neer dat dit bepaal eintlik dat enige gemeenskap wat 'n gemeenskaplike taal en kultuur erfenis deel en wat selfbeskikking wil hê, daarop geregtig is. Die tweede aspek wat uit die akkoord uitgekom het, is om te sê dat ons dit verder sal nastreef, is ook dat daar 'n volksstaatraad gevestig is in die 90er jare. Nou daardie volksstaatraad, sy taak was uitsluitlik om navorsing te doen oor selfbeskikking.
en hulle was betaal deur die belastingbetaler. Nou, daar die volksstadraad het basis aan die einde van die 90's het dit ook tot einde gekom, want hy het sy werk voltooi. Die navorsing is gedoen, daar is volumes en volumes beskikbaar tans steeds van die navorsing wat gedoen is oor selfbeskikking. Daar is nou wel een uitstaande aspek, want as jy artikel 235 van die grondwet gaan lees, dan sê dit, hierdie artikel moet deur nasionale wetgewing in werking gestel word. Met ander woorde, daar moet nou 'n wet opgestel word wat dan beslag gee in terme van artikel 235. En dit is nie so eenvoudig nie. As ons gaan kyk na die parlement en sy werking, dan in die eerste plek besluit die meerderheid of hulle 'n wet sal laat slaag al dan nie. En wat toe gebeur het is in 1999 het die kiesers wat vir die Vryheidsfront Plus aanvanklik gestem het, het toe besluit om vir die Demokratiese Party te gaan stem. En na die 99 verkiesing, as ons met die ANC's gepraat het oor die wet wat dan nou opgestel moet word, het hulle reguit vir ons gesê, wel, op daai stadium het ons maar 125.000 stemme gekry, wat hulle gesê, dis beslis nie meer verteenwoordigend nie, en dit is nie meer nodig om daarmee voort te gaan nie. En dit is waar ons nou gekom het tot verlede jaar, waar ons nou 400 basies en 15.000 stemme gekry het. En toe ons dit gekry het, ten spyte daarvan dat ek eindelijk gevra het vir 1 miljoen stemme, 1 miljoen stemme sou uiteraard fantasties gewees het, wat ons saak baie sterker sou gemaak het, maar ek het toe met die staatsrede in Junie verlede jaar, het ek in die president se teenwoordigheid, ek het vir hom 'n afskrif gegee weer van die akkoord, net om sy geheue te verfris, en die tweede aspek het ek vir hom gesê, daar is 'n uitstaande saak in terme van artikel 235 en dis die wetgewing, en ek wil met hom ontmoet en praat daaroor. Hoekom wil ek met hom praat daaroor? Ons moet verseker dat ons as Vryheidsfront Plus stel die wet op, maar dat ons die ANC, wat die meerderheidsparty in die parlement is, kan ooreen om te sê aanvaar hierdie wet. Dan gaan ons suksesvol wees. Ons kan dit nie net in die hande van die ANC laat nie, want dan kan hulle die voorwaardes in die wet so streng maak. Hulle kan byvoorbeeld sê, daar moet 'n referendum gehou word en dit moet minstens 75% meerderheid wees ten gunste van 'n bepaalde gebied. En ons wil seker maak dat ons slaag, maar dit is 'n proses. En ek weet, die beskuldiging is om te sê, ja, julle sit nou vir 25 jaar daar en julle het niks gedoen nie. Wel, ek dink artikel 235 was 'n groot deurbraak, en ek beskou dit as 'n deurbraak, want ons moet onthou, die uitgangspunt van die ANC, die houding van die ANC is dat hulle glad nie enige selfbeskikking eintlik wil gee nie, maar hulle het geen keuse gehad nie, hulle moes toegee daaraan. Maar dit is 'n groot stryd wat nou voorlê. Laastens wil ek sê, maak nie saak wie wat sê nie, op die einde van die dag, as ons selfbeskikking wil hê, en ons kan praat oor selfbeskikking ook, jy kry interne selfbeskikking, jy kry eksterne selfbeskikking, maar op die einde van die dag, gaan daar 'n referendum gehou moet word, en die toets gaan wees, het jy die meerderheid stem, om voort te gaan daarmee, en dis waarmee die Vryheidsfront Plus om besig hou, dis op die agenda, by die president, ek wag vir die afspraak, en dan gaan ons daar die saak verder voer, en ek hoop dat ons teen die einde van hierdie 5 jaar termyn minstens 'n behoorlike wet het wat kan hanteer of kan handel wat betref artikel 235 van die grondwet. Ek wil terugkom na artikel 235 toe, maar ek wil net gou eers by die dokter seker maak. So hierdie akkoord in itself is nie, soos die Engelsman sê, get out of jail free card nie. Ons kan nie nou gaan en sê, maar julle het geteken hierso, ons moet nou 'n volksstaat kry, ons moet nou iets kry nie. Die akkoord is geteken en in 'n sekere mate is dit uitgeoefen deur hierdie raad wat na die tyd aangestel is met die bevindinge wat daar was en op daardie stadium was daar nie genoeg steen as ek reg verstaan nie. So die akkoord is op hierdie stadium van die wedstryd, dis nie 'n afforceerbare
ding wat ons nou kan gaan ewe skielik gaan opeis nie. Jy is heeltemal korrek, Johan. As het maar so was, dan was het wonderlik. Want dan kon ons maar net gesê, wel, hier is die akkoord, kom ons dwing het af. Daar is baie technische aspekte daar rondom. Daar is mense wat sê, ja, ons kan dit nog steeds doen. Dit is nie so eenvoudig nie. Nommer 1 moet ons onthou dat een van die partye wat daarby betrokke was, namelijk die Nationale Party, bestaan nie eers meer vandag nie. So enigeen kan nou maar gaan dink, as jy 'n kontrak het, wat dan so makkelijk net afdwingbaar was, en een van die partye is nie meer daar nie, het sy eie komplikasies, en ek praat hier spesifiek uit 'n regstechniese aspek. Verder moet ons ook onthou, dat dit was nie gesluit met die regering nie, dit was gesluit met 'n politieke party op daai stadium, namelijk die ANC. En jy kan nou maar vir jouself dink, omdat die ANC die regering is, weet ons dis die pad wat gevolg moet word. Maar let wel, dis gesluit tussen die Vryheidsfront, die ANC en die Nationale Party, wat toe die regering was van die dag. Daar is technische aspekte om te kon sê, ja maar nou is die ANC die regering van die dag, maar as dit so eenvoudig was om te sê, hier is 'n kontrak, dis baie duidelik in die kontrak, ons wil nou 'n bepaalde geografiese gebied hê, dan sou ons dit lank al reeds gedoen het. Ek wil terugkom na artikel 235 toe, met ander woorde, wat dokter sê is, daar is voorsiening gemaak vir artikel 235, maar daar is nog nie 'n wet nie, en daai wet moet opgestel word. Hoe sal so 'n wet lyk? So 'n wet sal, soos in al die ander wette, want onthou nou die, kan ek amper sê, die hoofartikel is dan die artikel 235 van die grondwet, sy bewoording wat ek net nou gegee het, min of meer, en dan, daar is ander artikels ook in die grondwet wat elkeen sy eie nationale wet het. So geld het vir artikel 235 en daar die wet, die nationale wet gaan dan meer die proces uitspel in terme van hoe verkry jy dan daar die selfbeskikking. En na 'n wet kry jy mens dan natuurlijk ook nog regulasies wat die absolute fyn administratiewe aspekte daarvan beskryf. Om terug te kom na die nationale wet toe, in daardie wet moet daar nou bepalings wees wat sê, in die eerste plek daar moet 'n gemeenskap gedefinieer word, hy is gedefinieer in artikel 235, wat sê enige gemeenskap met 'n gemeenskaplike taal en kultuur erfenis, nou jy kan vir jouself gaan dink, gaan vat daardie definisie gemaak het van toepassing op verskillende groeperinge, dan is dit nie so eenvoudig nie, so dit moet duidelik omskryf word, daar moet dan ook gesê word, nou, wat is die proces om dan te sê, in die eerste plek, ons wil nou selfbeskikking hê? En ek stel dit nou bietjie in eenvoudiger taal vir ons kykers, dat hulle verstaan waaroor dit gaan. Dit gaan dan byvoorbeeld sê, want hulle gaan vereis, dat daar moet 'n toets wees, daar moet byvoorbeeld 'n referendum gehou word. En in daardie bepaling van die wet sal daar dan gesê word, dat goed, as daar dan so 'n stemming plaasvind, jy kan dit op verskeie maniere doen, jy kan sê dit is 'n referendum, of jy kan dit sê dit is deel van 'n verkiesing, wat gehou word, dit is goed wat uitgestryk moet word, en as die meerderheid dit doen, of daarvoor stem, dan word daar verder onderhandel oor bepaalde gebiede. Nou die gebiede gaan van die moeilikste sake wees, en ek sê altyd vir die mense wat so vinnig praat van eksterne selfbeskikking, dan sê ek nou, waar wil jy dit hee? En dan is dit amper soos kat in 'n hoenderhok, en, of in 'n duiwehok, want elkeen het sy eie idee rondom dit. So die wet moet daar die detail uitspel, en dit is nie so eenvoudig nie, dit is 'n omvattende wet, en onthou, ons praat ook van interne selfbeskikking, en dit moet ook in daar die wet vervat word. Kom ek gee 'n voorbeeld, ons het volgende jaar 'n verkiesing, die Vryheidsfront Plus sê nou reeds, neem beheer oor jou eie gebied, en dit beteken dat ons sê byvoorbeeld, dat waar die ANC regering verskillende dorpe saamgevoeg het, in een groter munisipaliteit, sê ons hulle moet dit weer ontbondel, hulle moet teruggaan, na stadsrade soos voor 94, nie om terug te gaan na apartheid toe nie, maar as jy kleiner eenhede het, kleiner munisipaliteite, dan word daar beter dienste gelewer.
en deel van interne selfbeskikking is, dan sê ons vir die kiesers van daar die munisipaliteit, neem beheer, sorg dat jy jou mense verkies kry, wat jou dienste kan lever, want daardoor is het een vorm van selfbeskikking. So dis een redelike omvattende wetgeving wat geskryf moet word, dis nie sommer net om een stuk papier op te stel nie, en kan ek sê, ons het in 1997, dit was nog advokaat Moelman Mens, hy was toe een lid van die Vryheidsfront op daai stadium, wel, hy is ten sterwe gekom intussen, het een wet opgestel, en ons het dit ingedien by die parlement, maar die proces was anders, daar was een komitee gewees, wat net eenvoudig gesê het, ons kyk nie eers na julle wet nie. Dit was eenvoudig, en dis wat ek net nou ook gesê het, baie die ANC se uitgangspunt was vooral, ook na 99, ek weet hierdie was nou voor 99, dat julle het nie eindelijk meer steun vir julle gedagte en julle ideaal wat julle nastreef nie. Ek gaan met, dokter, selfs oor die tydsduur van so'n wet, van dat hy begin word deur al die prosesse tot dat het 'n wet is en hy afgekondig word en in werking gestel word, dis 'n baie lang tyd. Inderdaad, en ek is bly jy vra die vraag, Johan, want party mense dink, jy kom net, jy dien een stukkie papier in en dan is dit afgehandel. Kom ons vat nou een voorbeeld, die artikel 25 wijziging van die grondwet. Dit kom nou al een paar jaar. Daar moet, in termen van die grondwet, selfs ook een wet, wat vir artikel 235 geskryf word, gaan dan opgestel moet word. Dit is een concept. Hy gaan deur die kabinet, as hulle dit dan goedkeur, dan gaan dit naar die portefeulje komitees toe, en dan moet daar openbare verhore gehou word. Insette moet gelever word. Dit is een lang proces. En dan eers sal daar een finale besluit deur die komitee geneem word, en dan sal dit eers weer na die nasionale vergadering toe gaan, om finaal goedgekeur te word. En selfs as hy daar goedgekeur is, dan moet die president dit nog teken. Ons sien nou, dat daar word nou eers wette geteken deur die president, wat selfs 6 en 7 maande gelede al ingedien is by die presidentie om geteken te word. En dan sit jy natuurlijk nog met die proces, die president het nou een wet weer terugverwijs, want hy is nie tevrede met hom nie, want hy dink dit gaan nie die grondwetlike toetslag nie. So dit is een lang proces. Die idee van selfbeskikking is op baie mense se lippe, en die verskil tussen interne selfbeskikking en externe selfbeskikking. Ek dink spesifiek aan organisaties soos Afriforum Solidariteit, wat fokus op die ankerdorpe en in daai koers dink. Dokter self nou gesê van kry beheer oor jou munisipaliteit. Daar is als interne selfbeskikking. Maar daar is een groot groep mense wat druk vir externe selfbeskikking. Hoe realisties is so'n proces? In die eerste plek wil ek dit daai duidelik sê dat dit is ons strewe om op die einde van die dag externe selfbeskikking te verkry. En ons moet verstaan wat is externe selfbeskikking. Dit beteken, jy is eintlik 'n onafhanklike staat waar jy self besluit oor jou belasting, waar jy jou eie weermag het en waar jy jou eie polisie mag het. En natuurlik, in vandagse tyd met die demokrasie wat daarmee gepaard gaan van die wêreld, word so 'n staat gewoonlik erken dan deur die Verenigde Nasies. Ons het nou so 'n paar jaar terug, die nuutste onafhanklike staat is natuurlik Suid- en Noord-Soedan. Dit was een land, Soedan, en hy is nou verdeel in Noord-Soedan en Suid-Soedan, dis externe selfbeskikking. As jy wêreldwyd gaan kyk, is daar nog altyd hierdie strewe van externe selfbeskikking. En 'n goeie voorbeeld is byvoorbeeld die Skotte in Engeland. Hulle wil weer eintlik 'n onafhanklike staat op hulle eie word. Maar dan, as ons dieselfde land gebruik as 'n voorbeeld van interne selfbeskikking, die hele Brittanje het nou onttrek uit die Europese Unie. Ons het gesien, dit was 'n proces, het bekend gestaan as Brexit. Brexit het nou realiteit geword. Wat is Brexit? Brexit is niks anders as 'n internasionale voorbeeld van Engeland wat besluit het, hy wil meer interne selfbeskikking hê. Hy wil nie voorgeskryf word deur die Europese Unie oor regulasies en wat hy mag en nie mag nie. As ons selfs na Afrika toe gaan, dan sê ek,
Ons moet gaan kyk. Daar is twee maniere om externe selfbeskikking kan te kry. Dis 'n vreedsame manier, met ander woorde, dis 'n proses. Jy begin by externe selfbeskikking, jy ontwikkel dit verder, jy kan op plaaslike vlak begin, jy kan naderhand na streeksvlak toe gaan, op provinsiale vlak, en van provinsiale vlak af kan jy dan externe selfbeskikking kry. En 'n goeie voorbeeld het ek nou genoem is Skotland, 'n ander goeie voorbeeld is Quebec in Kanada. Quebec is 'n provinsie van Kanada, en dis 'n Franssprekende provinsie, en hulle het ook al twee referendums gehou, om te sê hulle wil heeltemal onafhanklik word. Ek glo met 'n derde referendum gaan hulle dit dalk reg kry. Dis die vreedsame proses. As jy na Afrika toe kom, is daar nie eintlik vreedsame prosesse wat gevolg is vir eksterne selfbeskikking. Dit was oorlog. Ons kan gaan kyk na Ethiopië. In Ethiopië was daar 'n oorlog vir ongeveer 30 jaar tussen die Ethiopiërs en die Eritreërs. En na 30 jaar, 100.000 mense plus wat gesterf het in die oorlog, het hulle 'n onafhanklike staat, naamlik Eritrea, geskep, wat vandag nog bestaan. As ons gaan kyk na Rwanda, die etniese konflik, ek het net verwys na Sudan, Suid- en Noord-Sudan, die wreedheid van die oorlog wat daar plaasgevind het. So, om eksterne selfbeskikking te kry, sê ek, jy doen dit of op 'n vreedsame manier, of deur geweld. En ek sê geweld op hierdie stadium is nie 'n opsie nie, dit gaan nie werk nie, so kom ons volg die vreedsame proses. As dinge dan op 'n stadium so verander, en mense dan geen ander keuse het nie, nou ja, dan sal die gevolge sy eie proses volg, maar ek beywer my vir 'n vreedsame oplossing in terme van om ook op die einde van die dag eksterne selfbeskikking te kry, want dan bou jy en jy vernietig nie 'n land om van vooraf te begin om eksterne selfbeskikking te kry nie. Ek dink nog steeds is daar, as die dokter sê, daar is hierdie twee skole, die een skool wat 'n vreedsame roete na eksterne selfbeskikking volg, en dit is 'n lang en tydsame roete, en daar moet baie bewyse gelewer word dat jy onafhanklik en selfstandig kan optree. Daar moet daarom 'n sekere ekonomie wees, daar moet 'n klomp goed in plek wees. En dan die ander groep wat voel, eksterne selfbeskikking kan net eenvoudig opgehys en afgedwing word. En vir my is daar risiko in, wanneer ons hierdie, ek wil amper sê, onrealistiese ideaal daar stel, want daar's gevolge vir so iets. Is daar 'n posisie wat sekere groepe inneem, wat, as dokter nou so kyk na die verskillende groepe en organisasies, dat van hulle self dalk in die moeilikheid gaan bevind, oor die benadering wat hulle het ten opsigte van eksterne selfbeskikking? Ja, ek dink daar is van die groepe wat hulle optredes is meer benadelend, en ek dink hulle doen die saak van selfbeskikking dalk meer skade as goed. Maar laat ek dadelik dit sê, en ek is al hoeveel keer op rekord wat ek gesê het, ek staan nie in die pad van enige groep, het sy of hulle intern of extern selfbeskikking wil verkry nie. Ek sê vir hulle asseblief, as julle dink julle kan dit kry, kry dit asseblief. Die verkryging van eksterne selfbeskikking is nie eksklusief vir die Vryheidsfront nie. Die Vryheidsfront Plus volg die politieke pad, want ons sê op die einde van die dag gaan daar 'n wet in die parlement moet plaasvind, en ons is in die parlement. Maar as daar ander groepe is wat dink hulle kan dit op 'n ander manier doen, gaan voort. Maar dan sê ek terselfdertyd, jy kry groepe, en ek weet daar was groepe, en ek kan regtig nie die naam onthou nie, wat na die parlement toe gegaan het, 'n vlag gehuis het voor die parlement, en gesê het, ons gee julle nou 30 dae, dan ontruim julle die parlement, want ons het nou gesesseer. Met ander woorde, hulle het sesessie gepleeg. Nou ek dink dit doen meer skade aan die ideaal van selfbeskikking as goed. In die eerste plek kan hulle bly wees, hulle is nie gearresteer nie, want wetgewing in Suid-Afrika maak nie voorsiening dat jy kan sesessie pleeg nie. Hulle kan dit baie maklik omskakel en sê dit is sedisie, jy kom in opstand teen die regering en hulle kan jou arresteer. Die werklikheid is, daartoe niks gebeur nie. Ons is nog presies waar ons was.
Maar die uiteinde van die saak is, ek volg die pad wat ek gesê het, ek staan in geen eense pad, as hulle dink hulle kan dit op 'n ander manier kry nie, maar asseblief, moenie my pad kom en die hele tyd klippe in dit, die pad kom rol nie, laat my toe om my strategie te volg, ek gaan nie inmeng met jou strategie nie, en moenie met my strategie dan kom inmeng, en by dan begin een skel en uitkruit, en ek weet nie wat alles nie, want dan bou ons nie, dan breek ons af. Ek denk, een van die ander realiteite wat meeste van hierdie organisaties of initiatieve rondom selfbeskikking mee sukkel, is betrokkenheid. Op die einde van die dag, daar waar interne of externe selfbeskikking gemanifesteer het, was daar een groot groep mense wat bereid was om in die strate in te vaar, wat betrokke is, want dit is een duur proces, dit is een moeilike proces, dit is een proces wat gebou word op massas en massas steen, en dit is amper asof daar nog nie genoeg, amper asof ons nog nie die punt bereik het, waar daar genoeg steen is om hierdie ding rarig te drijf. Jy is reg, Johan, en kom ek vat 'n voorbeeld. Ek ben almal weet in Suid-Afrika dat die Vryheidsfront Plus as politieke partij, ek ben ons grondbeginsels, ons missie, alles sluit selfbeskikking in. En dus, hoekom ek altyd sê, mense wil altyd ander type van routes volg, dis hulle goeie reg. Maar eintlik is dit baie maklik, dis ook goedkoop. In die opsig, vir 'n individu, is dit baie goedkoop, al wat die persoon moet doen, is om te registreer as 'n kiezer, en as daar 'n verkiesing is, om te stem vir die Vryheidsfront Plus. Dis al, dit kost hulle nie ek regtig baie geld nie. Ja, natuurlik, die proses kost baie, dit kost miljoene rande, om 'n veldtocht te voer, as 'n politieke partij, ek meen die deposito alleen is 605.000 rand, maar, ons mense maak nie gebruik van die middele wat daar is nie. Omdat juist hierdie benadering soms eindelijk idee skep dat hulle botsend is teenoor mekaar, terwyl dit eindelijk ondersteunend van mekaar behoort te wees. En dis hoekom, ek sukkel nou om eindelijk te sê, ek moet met nuwe oorreding na vore tree om weer vir die ANC te sê, maar weet jy wat, ons het nou weer genoegsame steun. In 1994 was julle tevrede met 420.000 stemme, julle dit beskou as genoegsame steun, ons het nou 415.000, is bietjie minder, maar dit gaan oorreding kos, maar, as die Vryheidsfront Plus 'n miljoen stemme kry, dan het ek nie nog verdere oorreding nodig nie, dan is dit 'n feit complete, want dan kan jy reguit sê, hier is 'n miljoen mense wat vir die Vryheidsfront Plus gestem het, nie almal stem noodwendig 100% saam met alles nie, maar almal weer dis die ideaal wat nagestreef word. En dan gee dit jou meer vermoëns en kragte en magte om te kan onderhandel. Dit sluit onder andere ook in, dat jy meer finansies tot jou beskikking het. Want op die einde van die dag gaan ons waarskynlik in die grondwethof eindig. En 'n grondwethofsaak, diegene wat weet is, afhangende van die proces, kan het makkelijk hierby 'n 4 miljoen rand beloop. Op 'n persoonlike noot, en ons is baie, van ons is emotioneel betrokke by ons kultuur en ons mense in hierdie hele situasie. Wat is dokter se gevoel wanneer jy iets lees op sosiale media waar mense jy beskuldig daarvan dat die VF Plus bedryf beroepspolitiek en hulle wil net in die parlement sit en hulle wil nie ons saak dryf nie. Ek bedoel, dit moet seker mens kwaad maak of emotioneel maak wanneer mens hard werk aan 'n ding en dit is die type van aanmerkings wat gemaak word. Johan, ek is daarin nou al so 32 jare parlementslid, 32 jaar plus, van 1989 af. Dit is deel van die politiek wat die mens vir jouself sê, as jy jou elke keer dit persoonlik gaan aantrek, dan het jy probleem. Wat ek doen is, ek kyk na die kritiek, as dit geregverdig is, dan gee ek regtig aandag daaraan. Maar dan is daar opportunisme en belediging. Nou, dit is die persoon wat jou dan wil beledig, ek weet is onwaar,
Ek weet, dit is my strewe en ideaal, en laat ek dan maar sommer baie duidelik sê, dis gewoonlik ook die ouwens wat sê, jy's net 'n beroepspolitikus, jy sit net daar vir die geld, wat weet hulle in die eerste plek van my finansiële posisie af? Ek kan nou sommer reguit sê, ek kan môre aftree, en rustig gaan sit by 'n plek en niks doen nie. Ek is nog in die politiek omdat ek 'n ideaal nastreef. En my ideaal het nie begin in 94 nie. Ek het betrokke geraak in die politiek in 1982 al, waar ek gesê dat ons wil selfbeskikking hê en dat ons moet werk daarvoor. Ek was nie betaal daarvoor nie, ek het betaal. Ek het hoeveel mense besoek. Ek het al in 87 verkiesing geveg wat ek verloor het. Daar was nie iemand wat my gefinansier het daarvoor nie. Ek moes dit self doen, jy het terecht opgemerk, ek was burgemeester vir die eerste keer verkies in 1988. Maar dan moet ek ook sê, die burgemeesters van 88 was nie die burgemeesters van vandag wat gereuse salarisse gekry het nie. Ons het, ek dink, R900 gekry vir so toelaagie. Dit is wat ons gekry het. So, met alle respect, dit is nie geregverdig nie, maar ek gaan my nou beslis nie op 'n klip sit en huil daaroor nie. Ek wil eindelijk vir daai gene sê, gaan maar voor daarmee, dit maak my meer gedetermineer om my ideaal te bereik. En ek gaan my nie op dwaalspore laat lei deur kwetsende opmerkings, alles wat daarmee gepaard gaan nie. Ek weet, ver die meerderheid van die mense, wat werklik weet waaroor gaan selfbeskikking, weet ons is op die regte pad. Ek wil by dokter hoor, hierdie National Command Center wat op die oomblik aan die beheer van die land is, is dit grondwetlik? Daar is baie vraag daar oor. Ons het 'n grondwetlike saak wat natuurlik in die hof is, tans, wat gaan oor die grondwetlikheid van die Nasionale Rampbestuurswet. Nou, interessant is, ons gaan nie oor, ons hofsaak gaan nie oor die nasionale bevelsentrum nie. Ons hofsaak gaan oor iets anders, dit gaan basis oor dat daar nie behoorlike verantwoordbaarheid is van die uitvoerende gesag, wel in hierdie spesifieke geval die minister van plaaslike regering nie, aan die parlement nie. En ons argument is om te sê, as jy gaan kyk na die wet op noodtoestand, want laat ek nie dit vir ons mense baie duidelik ook sê, dis interessant in Suid-Afrika, jy die Nationale Rampbestuurswet, dis een gewone wet, en dan kry jy in die grondwet van Suid-Afrika, kry jy artikel 37 wet wat sê, dit verwys na een staat van nood, of een noodtoestand in Suid-Afrika, en dan kry jy ook een ander artikel, dit is artikel 103, wat verwys na een staat van verdediging, die Engelse woord is a state of defense. Nou, mense weet het nie, en baie keer as jy sê, maar ons moet eerder een staat, een noodtoestand hê, dan sê hulle, ja, maar dan gaan daar kruiswet afgekondig word. Dis nie waar nie. Kruiswet kom te sprake as daar een staat van verdediging afgekondig word. Nou, die interessantheid is, by een noodtoestand, sê die grondwet en die wet bepaal, dat jy kan dit net vir 21 dae uitroep, en daarna moet die president, moet toestemming kry by die parlement, en alle regulasies moet goedgekeur word deur die nasionale vergadering. En dis waar oor ons hofsaak gaan, ons sê hulle maak misbruik van hulle magte, want die rampbestuurswet het geen sulke vereistes nie. Hulle kan maak wat hulle wil, en doen soos hulle wil, ons sê dis ongrondwetlik, want hulle behoort ook onderhewig te wees aan parlementêre oorsig, want ons is 'n grondwetlike demokrasie. Ons sal kyk wat is die uiteinde daarvan. As ek sê technisch oor die bevelsentrum, die rampbestuurswet maak voorsiening, dat daar sekere advieskomitees kan wees. En ons het gedink dat uit ons hofsaak se perspektief is dit bietjie technisch van aard. Ons wil nie risiko's loop nie, ons wil behoorlike oorsig hê. Hulle kan hulle advieskomitee hê, maar ons wil hê dat die regulasies moet goedgekeur word deur die parlement, want al die politieke partye is daar, en dan kan die mens daaroor argumenteer. Wat is die gevolge daarvan as hierdie beheersentrum,
as dit wat hulle doen ongrondwettelijk is, beteken dit dat allemaal wat gearresteerd was voor een misdaad en wat de boete betaal het, dit moet terugbetaal, kan nou skadevergoeding geëis word, besighede wat toegemaak is waar van die wette ongrondwettelijk was. Wat is die impact van soeis as dokter hulle moet sê? Wel, eerst is met daar eerst een behoorlijke bepaling kom wat sê, dat omdat die regulaties dan ongrondwettelijk is, het julle onwettig opgetree en kan daar eise ingestel word. My ervaring gewoonlik met sulke type van situasies is dat die grondwethof kan 'n uitspraak maak dan om te sê, ja, julle was ongrondwettelijk, julle het verkeerdelik opgetree, maar slegs mense wat werklik voel dat hulle menseregte ernstig geskend was of wat ook al die geval is, kan dan eise instel. Baie keer gee die grondwethof 'n uitspraak oor so 'n aangeleentheid, of hy sê net byvoorbeeld, van die uitspraak af, enige verdere oortredings kan jy eise instel. So, ons mense moet nie dink, al word het ongrondwettelik verklaar, dat daar dan bloot net eise ingestel gaan word teen die staat nie. Inteendeel, ek is van mening dat dit sal moeilik wees, dat so 'n uitspraak gelever word, die staat is eintlik reeds bankrot, en dan gaan hulle miljarde eise hê wat teen hulle ingestel word, of kan word, as dit so sou wees, maar ek twyfel of dit werklik in daardie rigting sal gaan. En in terme van die groter impak van die hele COVID-19 op Suid-Afrika, wat is dokter se gevoel rondom die impak daarvan, gaan ons dit eers later besef, of is dit so erg soos wat mense sê, of gaan dit erger wees? Daar is geen twyfel dat die impak werklik vernietigend is nie. Die ekonomie is vernietig, die klein sake ondernemings, ek kan amper sê, daagliks hoor ek van mense, en mense wat my kontak en sê, ek kan nie meer nie, ek maak nou my besigheid tot niet. Met ander woorde, as jy my vraag, wat is die effect, dis vernietigend, later gaan ons mense net meer bewus word van hierdie vernietigende gevolge van hierdie virus en die inperkings wat plaasgevind het. So die ekonomie is sleg, en my bekommernis is, en dit was ons uitgangspunt, en dit het ek ook vir die president gesê, met ons laaste vergadering, wat hy met politieke leiers gehad het, ek het vir die president reguit gesê, wat jy moet doen, is stel jou gesondheidsreëls op, hulle noem het protokolle, om te sê, dis die vereistes waaraan 'n besigheid moet voldoen, en as 'n besigheid daaraan kan voldoen, dan moet die besigheid toegelaat word om besigheid te bedryf. Ek het ook vir die president spesifiek verwys na haarkappers en skoonheidssalonne, wat eenmansake is, of een persoonsake is, en hulle is reeds in 'n higieniese omgewing, en hulle kan maklik aan die protokolle voldoen. So dit het ek al vir die president op 20 Mei se vergadering vir hom gesê, en ek het ook gesê, die voordeel is, dat daar die besighede gaan selfregulerend wees. As jy weet, dat as jy nie by die protokolle hou nie, en hulle kom besoek jou besigheid, dan gaan hulle jou toemaak, gaan jy mos sorg dat jy daarby hou. Daardeur kon ons lankal die ekonomie oopgestel het, mense kon besigheid gedoen het, hulle kon gaan werk het, hulle moes, of hulle kon 'n salaris verdien het, want ons moet onthou, een van die groot gevolge van hierdie COVID-19 inperking is, dat waar ons altyd 'n middelklas gehad het, voor die inperking, is daar baie mense van daar die middelklas, wat nou deel is van die armklas in Suid-Afrika. So jou middelklas het baie minder geword, jou armklas het baie groter geword, en die staat, na my mening, het nie die vermoë om behoorlik om te sien na daar die mense, en ons het dit beleef. Ek meen die belaglikheid van daar word hulp vir klein sake gegee, maar dit moet voldoen aan swart ekonomiese bemagtiging. Ek meen, dit is uiters racisties van die regering, en ek wil amper sê dat die ANC se rasisme is die nuwe misdaad van die mensdom. Dokter, se eerlike opinie, stuur ons af op 'n humanitêre krisis in Suid-Afrika? As ons sê humanitêre krisis, dan hang af watter aspek daarvan, want hy kan verskillende forme aanneem. Ek dink daar gaan genoeg kos wees,
Die landbouwsector kan genoeg kos produceer vir Suid-Afrika. Die vraag gaan ontstaan, het die mense geld om die kos te koop? En dit gaan een krisis begin word. Dan gaan baie mense weer wat eenvoudig nie geld het om kos te gaan kan koop nie. Dan sal die regering wel moet ingryp, dat dit 'n bose kringloop, die boere se voedsel wat voorsien word, gaan dan teen 'n bepaalde prys naderhand beskikbaar gestel moet word, wat nie noodwendig winsgewend kan wees nie, ek dink nou maar in die toekomst. Hulle sal moet sorg dat daar genoeg kos is, so as jy sê, humanitaire krisis, daar gaan genoeg kos wees, maar die armoede gaan geweldig wees, en ek het geen twyfel daaraan nie. Ek wil beweeg na landbou te spesifiek, ek bly dokter het genoem, die landbou kom nou uit groot droogtes uit, en ons hoor heel tyd van hierdie miljoene rande se droogte hulp wat gegee word, maar soos wat ek met boere praat, in areas waar het vandag nog droog is, kom daai hulp nie altyd wel uit nie, dit kom 3 sakkies voerpille of 3 sakkies mielies, maar ek meen, dit is nie vir 'n kommersiële boer rarig daar om op die plaas te hou nie. Die verklaring van droogte, waartoe gaan daai geld, hoekom kom dit nie uit by die boere nie, het die regering erns met ons boere? Ek dink nie die regering het erns met ons boere nie, ek het dit al hoeveel keer gesê, en dit sluit selfs as ons kyk hulle houding wat betref plaasmoorde, maar as jy nou spesifiek praat, in terme van subsidies en droogtehulp, nommer 1 is, ek sê daar word te veel korrupsie gepleeg met daardie toelaas, en die korrupsie is dat daar word skielik net sommige mense aangewys om vervoerkontrakteurs te wees vir die voer. Voer word net by sommige plekke aangekoop, en jy kan maar vir jouself dink, wat die kostes daarvan is, daar gaan 'n groot hap van die subsidie gaan vir hierdie type van goed. Terwyl boere eintlik self die vervoer kan doen, hulle sal bereid wees, hulle kan dit baie goedkoper doen. En dan moet daar ook nie twyfel wees nie, die hoofklem van die regering se droogtehulp gaan spesifiek vir opkomende boere. En kommersiële boere word eintlik die weeskind van die staat as dit kom by finansiële ondersteuning. En dit is juist ons kommersiële boere wat ek beskou as eintlik die ruggraat van ons landbou. Natuurlik is daar plek vir opkomende boere. Daar is nie 'n probleem daarmee nie, maar die kommersiële boere betaal die prys en ook baie van ons klein boere. En moenie 'n fout maak nie. Ek is al hoeveel keer gekonfronteer met mense wat sê dat hulle is klein boere. Hulle is ook eintlik opkomende boere, maar omdat hulle wit is, kan hulle nou nie byvoorbeeld 3 tolle miet of hooi kry om vir hulle beeste te voer nie. En dit is totaal onaanvaarbaar. Maar ons sê dit in die parlement, ons kapittel die regering daaroor en hulle sê hulle gee aandag daaraan, maar ons weet in die praktyk is dit 'n ander aspek en 'n ander storie. Ja, en ons is nog ons baie gerigte van loop, wat loop, dat daai opkomende boere daai hulp of bewyse wat hulle het om voer mee te kan koop, dat hulle dit in elk geval gaan verkoop aan die kommersiële boere. Maar die droogte is nou een ding, maar daar's boere wat sit met 'n winsdroogte. Ons het so ruk terug by die Bultfontein boere gaan kuier, en wat daar gebeur het, is hulle het ook hierdie droogte gehad, en hulle is as 'n rampgebied verklaar, as gevolg van die droogte. Die finansiële instellings is nou besig om hierdie ouens te dagvaar en bankrot te verklaar. Is daar nie beskerming in die wetgewing rondom 'n area wat as rampgebied verklaar word nie? As jy sê beskerming, dan moet ons ook duidelik maak in terme van jou kommersiële banke. En dit is waar die probleem is. Ons kan selfs die COVID-19 situasie nou vat. Daar is hoeveel mense wat nie byvoorbeeld hulle huispaaiement of hulle motorpaaiement kan betaal nie. Dis 'n soortgelyke situasie, die boere, en ek weet, jy verwys nou spesifiek na die droogte wat daar ontstaan het, en hulle het net nie geld om hulle verbande te kan diens nie. Ongelukkig is daar geen wetgewing wat 'n kommersiële bank kan verplig om te sê, skryf jou skuld af, of wat hom kan verplig om te sê, moenie nou die geld invorder nie. Gaan kyk maar derentyd in hierdie inperkingstydperk. Die regering doen elke keer 'n beroep op die banke, en hy gaan praat met hulle,
En daar is van die commerciële banken wat sê, goed, ons gee julle uitstel vir 3 maanden of 4 maanden of wat ook al die geval is. So as jy vir my vra, as dit 'n nasionale rampgebied verklaar is, kan dit nie dit dan die banke stop om dan vir jou te sê jy moet betaal nie. Jy kan 'n beroep doen. Ek dink 'n bank sal dom wees as die mense of die boere kan nie betaal nie. Al wat dan gaan gebeur is dat hulle gaan bankrot verklaar en dan gaan hulle in elk geval hulle geld verloor. So die normale logiese ding is dat 'n bank dan na vore behoort te tree en dat sê goed, ek gee jou uitstel. As dit 'n rampgebied is, dan wat wel dan ter sprake kom is, dan kan die staat fondse wat spesifiek op sy gesit word vir rampe, dan beskikbaar gestel word vir subsidies. En dis eintlik maar wat 'n rampgebied of 'n verklaring tot 'n rampgebied beteken, want ons moet onthou die staat se geld is in sekere departemente volgens se begroting en hy kan nie sommer net geld gaan vat van kom ons sê nou maar plaaslike regering en sê wie wat ek het nou 'n miljard rand nodig, ek vat dit by plaaslike regering en gee dit vir ramp nie. Daar is 'n afsonderlike fondse wat spesifiek daarvoor begroot word en wanneer 'n bepaalde gebied as 'n rampgebied verklaar word, dan word daardie fondse wel beskikbaar gestel om dan finansiële hulp te gee. So 'n groep boere wat ek bedoel dit is 'n hele gemeenskap wat geraak word. In hierdie tyd van nood wat hulle nou ervaar, is daar 'n rol wat 'n politieke party soos die Vryheidsfront Plus kan speel om hulle te help of op een of ander manier te onderhandel of is dit ek wil amper sê buite mandaat? Gaan die VF Plus nie by so iets kan intree nie? Verseker kan ons intree binne ons politieke magte en so aan. En kom ek vat 'n voorbeeld. Ek het in die parlement 'n vraag aan die adjunkt president gevra oor droogtehulp, wat is spesifiek op sy vlak en sy portefeulje. En ek het spesifiek toe verwys na die droogte op daai stadium in die Noord-Kaap. En wat toe gebeur het is dat die adjunkt president van die land het toe 'n besoek gaan bring aan die Noord-Kaap. Hy het my saamgevat en hy het daar vir die media ook gesê, nadat ek vir hom die vraag in die parlement gevra het oor wat doen julle vir die boere, het hy besluit om fisies self te gaan kyk hoe lyk die gebied. Nou daar het hulp gekom en ja, dit is as gevolg van die ingryping in die parlement wat die adjunkt president die plek gaan besoek het, maar weer eens, dis hulle wat die geld beheer, hulle is die regering en het baie gegaan vir die opkomende boere. Ek kan maar vir ons mense sê, ek het in die interessante situasie gehad met daardie besoek in die Noord-Kaap waar ons toe 'n opkomende boer gaan besoek het. En die man en die vrou sê toe sal die president omgee as hulle Afrikaans praat want hulle sukkel met Engels. Maar die adjunkt president is nie goed in Afrikaans nie. En toe het ek gesê ek sal vir hulle vertolk of vertaal. So ek was die tolk tussen die opkomende boere vir Afrikaans na Engels toe vir die adjunkt president. So ja, ons doen. Maar natuurlik nie altyd soos ons dit wil hê nie, want ek weet daar is van die kommersiële boere spesifiek in die Noord-Kaap wat baie swaar gekry het en wat nie gehelp is nie. Maar ons probeer ons bes en dit is wat ons kan doen. Ons kan nie byvoorbeeld sommer net kom en hof toe gaan nie. As dit so eenvoudig was, dan sou die boere dit in elk geval al lank al gedoen het. Maar is dit nie vir dokter 'n verskriklike frustrasie hierdie proses? Daar's 'n probleem en dan probeer daar iemand soos die VF Plus inkom en help, maar hulle kan net help tot op 'n punt en dan verval het eintlik weer. Soos wat dit nou gebeur het in die Noord-Kaap. Dit lyk asof hulp gaan kom, maar as miljoene rande gegee en dan kom dit nie in die regte hande. Is dit nie 'n verskriklike frustrasie vir dokter? Dis 'n geweldige frustrasie. Nie net dit nie. As ons sien byvoorbeeld hoe sekere wette goedgekeur word. Ons weet dit is nie die korrekte besluit nie. Natuurlik is dit 'n geweldige frustrasie. En dit is juist die rol van oppositiepartye, dat hulle moet daardie rol speel om altyd te sê, maar dit behoort gedoen te word. En as dit nie gedoen word nie, moet jy dan nie tou opgooi nie. Ek sê altyd, die politiek is nie 'n naloop wat jy hardloop van 100 meter nie, dis 'n marathon wat jy hardloop. Daar is in daai marathon baie kere wat jy dink, maar dit is nie moontlik nie, maar dan moet jy aanhou. Want as jy nie aanhou nie, dit is juist deel van die strategie van 'n regerende party. Hulle wil juist die oppositie so frustreer en
as ek kan vrat van die Vryheidsfront Plus, hulle sal wat wil gee, dat die Vryheidsfront Plus morgen sê, hoorie man, julle luister nie na ons nie, dis 'n frustrasie, ons tree uit die politiek uit, dis precies wat hulle wil hê, want dan kan hulle nog meer doen wat hulle wil, en hulle word nie tot verantwoording geroep nie, of hulle nou ander gee na die verantwoording, dis 'n ander saak, maar dis ons taak, ons moet hulle wys op hulle foute, ons moet ons kant van die saak stel, ek het net te verwys na die gesprek met die president, wat ek gesê het, verander die benadering, plaas gesondheidsprotokolle daarin, hy klaar begin bewegen daar die richting, so iewers glo ek het dit vastgesteek, en teendeel toe ek met die president gepraat het, hy het nie besef nie, maar op die virtuele beeld, het hy sy kop saam in skikkelijk getik saam met my, om saam met my te stem. So, jy wen vandag, morgen verloor jy, ek wil amper sien een tree voor en toe, morgen gee jy 2 tree terug, maar die feit van die saak, daar is gevalle, wat jy wel sukses het, wat jy tot die voordeel van jou mense kan optree, en jy moet aanhou, en dit is wat een politikus onderskei van beroepspolitici. Ons is in die oppositie, ons weet, dis nie een makkelike pad nie, en ons moet daar die opofferings doen, maar ons sal voortgaan daarmee, want ons glo, ons het een saak wat ons dien, en dit is een geregverdigde saak, en ons sal nie ophou daarmee nie, ek sal nie hulle sin gee, om net eenvoudig te sê, nou maar goed, ons onttrek nie. En dit is een moeilike ding, want die kiezer op grondvlak, hy sien, het klomp goed gebeur, maar daar kom niks reëel in sy lewe wat verander, wat hy kan sien, dit gebeur nou nie. Met ander woorde, dit is die lang proces, dit is saakies wat geplant word, dit is idees wat gegee word, dit is om as oppositiepartij teenkanting te gee, en dit alles leid tot die samenleving wat ons het. Maar die kiezer denk by homself, maar die VF Plus doen niks nie, want ek sien niks nie. En ek denk, daar is ook een moeilike frustratie van die kiezers kant op. Goed, die vraag is, wat wil die kiezer dan sien? Ek denk, baie van ons kiezers, met groot respect, weet nie precies altyd hoe dit werk nie. Ek kry baie keer kiezers wat sê, hoor jy moet nou gaan na Cyril Ramaphosa toe, en sê vir hom die volgende, en dan moet hulle dit doen, as het maar so eenvoudig was. Ons is een oppositiepartij, nommer 1 is, ek het net gesê dat ek wacht vir 'n afspraak met die president, ek kan nie by die presidentse kantoor instorm, my hand op die tafel slaan, en vir ons sê, nou praat jy met my nie, ek mag het dalk 1 keer recht kry, maar ek kan jou waarborg, daarna sal jy nooit weer met my praat nie, dis hoe eenvoudig soos dit. Ek verstaan die frustratie van die kiezer, want hulle betaal die prys, maar ek is ook 'n kiezer, ek betaal ook die prys. Kom ek vat 'n voorbeeld, onteiening sonder vergoeding. Die Vryheidsfront Plus sit 'n geweldige geveg op, wat betref onteiening sonder vergoeding. Daai wet is nou nog nie verander nie. Kom ek vat 'n ander aspek. Plaasmoorde. Die president het in New York vir die wêreld vir Bloomberg gesê, dat is onwaar dat boere vermoor word in Suid-Afrika. Ek is die persoon wat in die parlement hom elke keer aangevat het daaroor, en gesê het, maar jy jok vir die mense, jy lieg vir die wêreld. En ek het hom na 'n paar pogings so ver gekry om te erken, dat daar wel boere vermoor word in Suid-Afrika, en wit boere vermoor word. So, in daai opsig het ek geslaag, kom ek wat verder op daardie onderwerp. Ek het in 2017, het ek na die speaker toe gegaan en gesê, ek wil 'n debat hê oor plaasmoorde, want dit is 'n dringende nasionale belang. Want daar was 'n geweldige toename van plaasmoorde, en dit gaan oor voedselsekerheid. Die speaker het dit aanvanklik geweier, ek het 'n brief aangeskryf. Toe sy sê, sy gaan nie, toe het ek sê, ek wil haar persoonlik ontmoet. En ek het haar persoonlik ontmoet, en ek het haar ooreed, om wel die debat te laat plaasvind, en vir die eerste keer, sedert die bestaan van 94 af van die nuwe parlement, het ons 'n spesifieke debat gehad net oor plaasmoorde. Dit is een van die aspekte wat die Vryheidsfront Plus spesifiek reg gekry het, en nou is daar mense wat sê, ja maar die plaasmoorde vind nog steeds plaas. Nou weet ek nie wat verwag die kiezer nie, ek het ongelukkig kan ek nie 'n wag gaan wees op elke boer se plaas nie,
Maar dat gaan oor die saak, dat die wereld bewus moet word van die wreedheid van plaasmoorde, en het ek dit specifiek genoem, die wreedheid in my toespraak. Mense kan maar gaan kyk op YouTube, dit is daar. En dit is die rol wat die politieke partij moet speel. Ek dink, en ek sê weer eens, ek verstaan nie frustrasie van ons kiesers, maar hulle moet hulle baie keer die vraag afvra, as ons nie daar was nie, waar sou ons dan gewees het met die ANC regering? Sou dit nie dalk baie erger gewees het nie? Maar ons speel ons rol daarso, en ons sal voortgaan daarmee in belang van die kiezer. En ek neem die kiezers kwaad, as hulle sê wat het dit vir my beteken nie, dan verduidelik ek dit vir hulle, en ek vraag baie keer vir die kiezers, nou, maar wat wil jy hê? Maar dan kan hulle ook nie vir my sê wat dit is nie, maar dit is nie die punt nie. Die punt is, ons moet vir mekaar sê, ons is in 'n bepaalde grondwetlike demokrasie, die regering maak die besluite, en daar is baie mense wat dan jy sê, maar weet wat, ek is klaar met die politiek, ek wil met die politiek niks te doen heen nie. Maar ek sê altyd vir die mense, jy mag dink jy is klaar met die politiek, maar die politiek is nooit klaar met jou nie. Want die politiek sê vir my en jou, ons moet in die linkerkant van die pad ry. Hy kan môre besluit, ons moet in die rechterkant van die pad ry. Hy kan die wet verander, dan moet jy dit doen. Ons beleef nou die inperkings, wat ons hoogtens, kan dan sê, mateloos frustreer, wat ons verarm, dis 'n politieke besluit, dis politici wat daai besluit geneem het. Ons gaan nou grondwet hof toe. Met ander woorde, ons tree op. Dis nie dat ons net terugsit en sê, okay, dis maar die politiek nie. Die vraag is, as ons nie daar was nie, of as daar nie ander oppositiepartye was nie, wat die regering tot verantwoording kan roep nie, wat sou hulle nie dan alles gedoen het nie, en dit is die waarde wat ons mense altyd moet verstaan. Ag, en dan kan ek praat, daar's letterlik honderde gevalle, individuele gevalle van mense wat hulp nodig het, wat ons help. Ek persoonlik, omdat ek op die politiekomitee is, het al hoeveel mense gehelp, ek vat nou my een voorbeeld, van vuurwapenlisensies, wat hulle maande al wag, en as ek die saak opvolg, dan binnen 'n kwestie van 3-4 weke, dan kry hulle hulle lisensies. So daar is letterlik honderde sulke klein individuele, kan ek sê, probleme wat kiesers ontvang, of beleef wat ons wel oplos, maar dit word nou nie in die groot klok gehang om te sê, ons het nou al hierdie mense se probleme opgelos. En ek dink dat die, wil amper sê, verstaan van mandaat, leid tot hierdie frustrasie, en dokter het nou die voorbeeld gebruik van plaasmoorde, en dit is eintlik 'n baie goeie voorbeeld. Die frustrasie is daar, plaasmoorde hou nie op nie, daarom is die afleiding dat die GFPlus niks doen nie, en plaasmoorde gaan nog aan. En dit is eintlik 'n onregverdige ding, want plaasmoorde gaan nog steeds aan, al is daar 'n klomp veiligheidsmechanismes in plek op grondvlak, maar daai frustrasie word dan nou gedryf na almal toe. En ek dink dit is daai, waar hou die party mandaat op, wat is partypolitiek en wat is veiligheid en wat is al hierdie dinge. Maar net op plaasmoorde wil ek bietjie stilstaan en ek wil weer eens dokters eerlike opinie kry, is plaasmoorde in Suid-Afrika politiek gedrewe? Ja, dit is. En ek wil dadelik sê dat die Vryheidsfront Plus is van die 90er jare ten nou betrokke wat betref die aspek van plaasmoorde en wat gedoen behoort te word. Kan ek net voor ek jou antwoord daar so ook sê, kom ek vat 'n ander voorbeeld, as ons oor plaasmoorde praat. Ons het altyd statistiek gekry tot in 2007 van plaasmoorde. Toe die regering dit gestaak, ons het nie geweet wat is die statistiek nie. Ek het elke jaar, van 2007, elke jaar, het ek aangehou, veral in die politiekomitee en gesê, ek wil daar die statistiek hê. Die laaste 2 jaar, het ons die statistiek weer begin kry. Maar as ons praat oor plaasmoorde, dan wil ek in die eerste plek sê, in 2003, was daar 'n ondersoek gewees na plaasmoorde, deur die destydse kommissaris van politie, Jackie Selebi. Ek het namens die party 'n voorlegging gedoen, dit is in die verslag, hy is ook beskikbaar op die internet, en daardie verslag het al geïdentifiseer dat een van die elemente van plaasmoorde is dat dit politiek gedrewe is. En ek verstaan nie dat mense sê,
Maar dit is glad nie polities gedrewe nie. Dit staan in een verslag van die politie. Hy het een paar redes aangevoer in sy bevindinge dat het polities gedrewe is. Hy het bevind dat grondhervorming speel een groot rol. Hy het ook bevind dat racisme speel een groot rol. Jou probleem is net vandaar die verslag is, hy het nie gesê wat er percentage die politieke rol speel nie. Met ander woord, hy kon nie gesê, kom ons sê, nou maar 50% van plaasmoorde is polities gedrewe nie. Maar dat dit wel polities gedrewe is ook, is baie duidelik in die verslag. En oorals waar ek al gekom het, haal ek daar die verslag aan, selfs op internationale platforms, waar ek specifiek praat oor plaasmoorde, dan sê ek maar, dis die bevinding van die politie self. So daar is geen twyfel dat dit wel polities gemotiveerd is nie. En dat ek ook dan ook sê oor plaasmoorde, op die oomblik is die syfers baie laar as wat het bijvoorbeeld was in die 90er jare. Daar was een geweldige piek, hier so ten die einde van die 90er jare en die begin 2000s in termen van plaasmoorde. En dan wil ek sê dat daar word altyd vir my gesê, ja maar daar is nou een afname, die politie het hulle werk gedoen en so aan nou, dat ek dadelijk sê, daar is lede van die politie en politiestasies wat fantastisch saamwerk met die landelike beveiligings en die plaaswagte. En ek eer hulle daarvoor. Maar die groot rede, hoekom plaasmoorde aansienlik minder is as in die 90er jare, is omdat die plaaslike gemeenskappe hulle eie veiligheidsstelsels begin implementeer het en opgeskerp het. En ek weet, die vraag is gewoonlik nou maar ons moet die commando's terugbring. Vergeet het, commando's gaan nooit terugkom nie. Maar afgesien daarvan wil ek ook sê, ek weet van plekke waar die plaaslike beveiligings- en plaaswagte stelsel een beter rol en een groter rol speel as wat die commando's van destijds sou kon gespeel het. Maar dokter, in terme van dit, en ek is een groot voorstander van individuele weerbaarheid en die gemeenskap moet saamwerk, en dit is vir my waar die antwoord lê. As jou gemeenskap veilig is, as jou individu veilig is, en dit doen soveel as moontlik rondom paraatheid en weerbaarheid, is daar duidelike tendense dat daai gemeenskappe veiliger is. Maar nou in dieselfde asem sien ons, die regering maak het al moeiliker om wettige vuurwapeneienaar te wees. Is die regering van die dag besig om ons te ontwapen? Ek is op rekord wat ek gesê het, ja, daar is by my nie twyfel dat daar een bedoeling is om ons te ontwapen nie. Ons kan gaan kyk wat hulle doen in terme van die vereistes wat gestel word. En kom ons vat nou maar die afgelope amnestie wat plaasgevind het van 1 december tot 31 mei, dat dit was niks anders as om mense wie se vuurwapenlisensies verval het en wat nie betyds aansoek gedoen het vir hernuwing, eindelik te sê, kom handig jou wapen in, want as jy dit nie doen nie en die amnestieperiode het verstryk, dan kom ons jou arresteer. Hulle intimideer die vuurwapeneienaars, hulle dreig hulle eindelik, dit is eindelik onwettig, want in die eerste plek moet ons duidelik sê, daar is een hofuitspraak in juli 2018 van Gun Owners South Africa, wat die hof beslis het, dat as jou vuurwapenlisensie verval het, dan kan jy jou wapen hou, jy hoef hom nie eers te gaan inhandig by die politiestasie nie. Daar is onduidelikheid of jy kan aansoek doen vir hernieuwing, dis een dispuut op hierdie stadium, daar was een appelhofsaak so 2-3 weke gelede, ons wacht nog vir die uitspraak. Ek het van my kant af, en daar word altyd gevra, wat doen die politieke partye, wat doen die Vryheidsfront Plus? Ek het in 2018, het ek een privaat lid wetsontwerp ingedien, by die parlement juist, oor die wysigingswetsontwerp op vier wapens, en in kort het daarop neergekom dat die wet het bepaal dat mense wie se vuurwapenlisensies verval het, dan kan heraansoek doen vir hernieuwing en hy een boete betaal. Dis soos wat jou motorlisensieskyfie verval, jou motor word nie geconfiskeer nie, jy betaal een boete. En dit was die beginsel wat ek in daar die wysigingswetsontwerp gehad het. Daai wet het amper geslaag, daar was een gelyke op uitslag, en die ANC voorsitter het toe sy beslissende stem gebruik om te sê, nee, hulle aanvaar nie my wet nie. So, dis waar ons is. Ek hou nog steeds daarmee aan, en
Laat ek het ook duidelik sê, ons het nou al 4 amnestieperiodes gehad vir 4 wapens. En nie in een enkele van daardie amnesties was daar 'n wapen wat in 'n misdaad gebruik was nie. Want hulle doen ballistiese toetse, ek het die vraag in die parlement gevra, ek het vir die minister gevra, hoeveel van die wapens wat ingehandig is, was in 'n misdaad gebruik? En die antwoord is 'n ronde 0. So, ek sê, dit is nie om misdadigers te kry om 4 wapens te gaan inhandig nie, dis eintlik wetsgehoorsame burgers, wat moeg is vir die wapen, hulle gaan gee dit in. Die ironie is, jy hoef nie te wag vir 'n amnestie, as jy wettige 4 wapen eienaar is, en jou lisensie is nog wettig en alles, hoef jy nie te wag vir 'n amnestie nie, jy kan môre gaan, en jou wapen gaan ingaan, handig by die polisie en sê, weet jy, ek wil nie meer hierdie wapen heen, gaan vernietig hom asseblief. Maar die mense word mislei, en as ek kyk na die uitsprake van die minister van polisie, Bekkie Cele, wat sê, as hy sy sin sou kry, dan mag net die weermag en die polisie 4 wapens besit. Nou, 'n duideliker aanduiding, dat Bekkie Cele ons as burgers wil ontwapen, kan jy nie kry nie. Dr. Pieter, al was hierdie week in die nuus nou weer veranderinge rondom hoe die volgende verkiesing gaan lyk, en ek is nou leek met dit, maar gaan individue kan staan vir parlementslede? Ja, wat die grondwet hof wel bepaal het, is om te sê dat 'n individu, met ander woorde 'n onafhanklike kandidaat, moet ook die geleentheid kry om op provinsiale en nasionale vlak te kan deelneem. Tans word dit toegelaat op plaaslike regeringsvlak. Ons het wyke wat op die plaaslike munisipale gebied plaasvind, en dan kan 'n onafhanklike kandidaat daar hom of haarself beskikbaar stel. So ons sal moet gaan kyk hoe dit verander. Die Vryheidsfront Plus, en ek het gesê, ons moet enige verandering aan ons kiesstelsel moet ons met groot omsigtigheid hanteer. Dalk moet ons net vir ons kykers sê, wat is 'n kiesstelsel? 'n Kiesstelsel in eenvoudige taal beteken, dit is die formule wat gebruik word om stemme wat uitgebring is vir 'n party of 'n kandidaat om te skakel in 'n setel of 'n verteenwoordiger. Het sy dan nou op die stadsraad of die parlement of op 'n provinsiale parlement? En baie mense dink dis 'n kiesstelsel wat verseker dat die kandidaat of jou verteenwoordiger dan verantwoordbaar is teenoor die kiesers. Dis nie die kiesstelsel nie, dit hang af van die kandidaat self, dit hang af van daardie politieke party, of hy wil verseker dat sy verteenwoordigers wel verantwoordbaar is teenoor die kieser. Ek het net nou 'n voorbeeld gebruik, om te sê, ons kry daagliks baie navraag oor spesifieke probleme van kiesers. Dis wat parlementslede moet doen, en die Vryheidsfront Plus weet mos, as daar van daai lede is, parlementslede is, wat nie hulle werk doen nie, dan gaan ons hulle kan skors, en ons gaan die prys betaal by die stembus. So, ons moet versigtig wees om die kiesstelsel net te wil blameer, en ek waarsku daarteen dat ons het tans 'n proporsionele kiesstelsel. Die volledige akademiese naam is 'n geslote lys proporsionele kiesstelsel. En baie mense dink ons moet teruggaan na kiesafdelings soos voor 94. Die groot gevaar is, as ons dit doen, dan kan ons die ANC oornag amper 80% meerderheid in die parlement gee. Dit is selfs deur Dr. Van Sy Slabber, wat destyds 'n taakspan gelei het om te kyk na die kiesstelsel in Suid-Afrika in die begin 2000s, ook bevind het. En ons mense moet hulle nie laat op sleeptou neem om te sê, ons moet terug gaan kiesafdelings toe nie. Want jy moet hom wel dan kombineer met 'n proporsionele stelsel. Dis 'n gemengde kiesstelsel, soos wat ons tans op die plaaslike regeringsvlak het. As ons na dit beweeg, dan gaan jy nog steeds 'n oorhoofse proporsionaliteit hê. So die beginsel om te sê, individue kan nou self ook staan, het ek geen probleem meer nie. Maar ons moet nie dink dat hierdie mense nou noodwendig meer verantwoordbaar teenoor die kiesers gaan wees nie. Want as jy 'n persoon kies vir die parlement byvoorbeeld, jy kan net na 5 jaar weer van daardie persoon ontslaa raak. Jy kan nie vir 'n persoon stem, dis 'n onafhanklike kandidaat, en nou na 2 jaar vind jy uit, maar jy is hierdie ou doen nie sy werk nie.
En dan besluit, nou gaan ek iemand anders te instem, daar die persoon word gekies vir 5 jaar. Dit is 'n lang debat. Ek sê daar is voordele, daar is nadele. Elke persoon moet hom net of haarself nou afvra. As ek vir jou vra, wie is jou wijksraadslid in jou dorp? En dan kan ek jou waarborg dat 80% van die mense gaan nie weet wie is hulle stadsraadslid op die oomblik vir hulle wijk nie. En 'n wijk is baie kleiner as 'n kiesafdeling. So ek sê dit is nie heeltemal korrek om te sê jy het meer verantwoordbaarheid wat dit betref nie. Maar ons moet baie versigtig wees dat ons nie die ANC versterk nie. En dit is 'n algemene kenmerk van suiwer kiesafdelings dat hulle dan die grense so kan manipuleer dat hulle meer setels in die parlement kry maar met minder kiesers. In terme van die politieke speelveld in Suid-Afrika, en dit is iets waar die DA, hulle, ek dink, self vastgeloop het, hulle probeer een groter voetspoor kry, maar vir dit moet hulle sekere beginsels opoffer om meer kiesers te kry van ander groepe af, en later weet hulle nie regtig meer waar hulle is nie. En hierdie jaar, of laas jaar, se verkiesing in die VF+ ongelooflik goed gedoen, maar een groot deel van daai steen kom maar uit een, kom ons praat van die term, breër term, volk of kultuurgroep. Die pad vorentoe vir die VF+, is dit nog steeds binnen in hierdie, ek wil amper sê, gevestig en gefundeer binnen hierdie een groter kultuurgroep, of kyk die VF+, om meer soos die Amerikaanse Republikeinse Party rondom een spul waardes of beginsels vast te staan en voetspoor te vergroot, want dit aan die een kant om na demokratie deel te neem, moet jy so veel as moontlik stemme kry, maar aan die ander kant is daar beginsels wat weeg, wat vir een spesifieke groep baie belangrik is. In die eerste plek, Johan, jy is korrek. Ek sê altyd, een politieke party kan nie alles vir allemaal wees nie, want op die einde van die dag is hy niks vir niemand nie. En jy het verwys na die Demokratiese Alliansie, dis precies wat dit is. Hulle wil alles vir allemaal wees, maar op die einde van die dag is hulle eintlik niks vir niemand nie. Ons sien nou hulle optrede wat skielik is, hulle nou ook teen swart ekonomiese bemagtiging, maar die feit van die saak is in 2013, toe die vereistes aan swart ekonomiese bemagtiging versterk is en nog erger gemaak is, het hulle saam met die ANC daarvoor gestem. So ek sê hulle moet pas staan en hulle volle verantwoordelikheid daarmee nakom. Dit help nie om nou skielik na die tyd te sê, nou verander ons dit nie. As 'n politieke party elke keer sy beleid gaan verander, as hy minder stemme kry om te kyk of hy meer stemme moet kry om aan te pas, dan sê ek, dan is jy eindelijk 'n dubbelprater. Want vir die een groep sê jy dat en vir die ander groep iets anderste. Die uitgangspunt van die Vryheidsfront Plus is ons beleid, ons het ons missie, en dit is waarmee ons besig hou. Rondom daar die beleid, en rondom daar die missie, gaan jy natuurlik bepaalde normes en waardes hê. Kom ek vat een aspek. Die eerste grondbeginsel van die Vryheidsfront Plus is dat ons glo in God drie enig, as die beskikker oor die lotgevalle van volkere en nasies. En laat ek het reguit sê, daar is baie persone, kiesers, vooral uit die moslimgemeenskap uit, wat sê, maar verander dit, want dan gaan ons vir julle stem. En dan is ek baie duidelik om te sê, ek gaan dit nie verander nie. Dit is ons standpunt. Gaan kyk, as jy met 80% van dit wat ons doen in ons beleid is en daarmee saamstem, dan maak jy jou keuse of jy met ons wil saamstem of nie, want daar gaan 'n punt wees wat jy miskien nie met ons saamstem nie. En dan moet jy daai keuse maak. Dit is ons beleid en dit is waar ons gaan staan. Maar ons sê ook duidelik, onthou, selfbeskindiging is ons sentrale missie. Maar ons sê in daardie selfde missie van ons, dat ons sê dat ons moet hande vat met ander minderheidsgroepe en ander groepe wat hulle ook wil beywer vir selfbeskikking. En dis waar ons dan die situasie kry dat daar van die breinmense veral ook vir die Vryheidsfront Plus stem, want hulle glo ook, of van hulle, laat ek dan liever so sê, glo ook in selfbeskikking. As van die baie brein is wat sê, maar ons wil ons eie ook selfbeskikking hê, en hulle is amper in 'n gunstiger posisie, want daar is 'n groot konsentrasie van breinmense in die Weskaap.
Ons kan dit nie noodwendig van die Afrikaners sê nie. So dan sê die Vryheidsfront Plus, as jy daar die beginsels van my steun, ons het dieselfde normes en waardes, gebaseer op die eerste grondbeginsel van God drie enig, dan vat ek met jou hande. En dan moet ons saamwerk en sorg dat ons steun kry. As ek dit sê, ek is op rekord. Ek sê dat ek weet die Vryheidsfront Plus kan nie die ANC regering oorneem nie. Want ons het nie daar die getalle nie. Maar nou wil ek dadelijk vir ons mense sê, daar is op die oomblik nie een enkele oppositiepartij wat op sy eie die ANC by die stembus kan klop nie. Nie die DA as amptelike oppositie nie, nie die EFF of INKATA of enige van daar die partijen nie. Die toekomst en die manier waarop ons wel die ANC sal kan klop, om hulle minder as 50% te laat kry, is as ons 'n koalisie van oppositiepartye vorm. Maar dan moet ons mense gaan stem. En dit is juist my uitgangspunt. Dan vraag ek vir die mense, as jy glo in die beleid en die beginsels van die party van selfbeskikking, sy normes en sy waardes, stem vir ons. Geef ons 1 miljoen stemme. Want dan, as ons 'n koalisie regering moet gaan vorm, dan kan ek my stem dik maak binne in daar die koalisie. Kom, ek vat een voorbeeld. In so'n koalisie kan ek dan sê, maar ek wil nou hê, daar moet 'n ministerie vir minderhede wees. En anders, dis 'n groot stap. As ons 'n ministerie van, of 'n staat, 'n departement het vir minderhede, dan kan ons mense wat belasting betaal, juist daai geld aanwend, om meer selfbeskikking vinniger te laat plaasvind. So dit is die belangrikheid, om daai steun te kry, maar ek is nie bereid. En kom ek vat nou maar swart ekonomiese bemagtiging, kom ek vat nou maar regstellende aksie, ons sê dit van die bestaan van die Vryheidsfront Plus in 94, ek kan maar vir ons mense sê, in 97, 98, toe die wet, en dit, ek sê altyd die wet sy naam is eintlik ironies, dit staan bekend as die wet op gelyke indiensneming, dit is alles behalwe gelyke indiensneming, dit is regstellende aksie, dat diskrimineer teen wittes. En Tito Mboweni, die huidige minister van Finansies, was toe die minister van Arbeid. En ek het vir hom gesê in die debat in die Volksraad, in die nasionale vergadering, het ek vir hom gesê, jy is 'n rasist met hierdie wet. En ek moes dit terugtrek en ek het geweier en het my uitgejaag. Die mense kan maar gaan kyk op YouTube. So ons staan constant by ons beleid. En nou sê ek, ons kiesers moet 'n keuse maak. Ek gaan nie 'n rondval partij word, om te sê, o gats, nou moet ek hierdie stuk verander, om meer mense te kry om vir my te stem nie, ek dink in elk geval, die DA vernietig homself, hy probeer nou amper meer beweeg na die terrein van die Vryheidsfront Plus toe, hy spreek omskielik nou uit teen swart ekonomiese bemagtiging, maar hy het al die tyd daarvoor gestem, nou gaan hy weer swart kiesers verloor, jy kan nie, alles wat allemaal probeer wees nie, en ek voorsien dat die DA gaan kleiner en kleiner partij word, oor die toekomst kan ons nou praat, ek het my idees daar omtrent, maar wat die Vryheidsfront Plus betref, ons staan by ons beleid, ons vra vir die mense, stem vir ons, ons dink ons het een werkbare beleid vir 'n oplossing vir die toekomst, en ons is nie skaam om te sê, ons veg vir die belange van die Afrikaner, en ook ander minderheidsgroepe wat glo in selfbeskikking nie. Ek vra nie verskoning daarvoor nie. Wat is dokter se gevoel rondom die volgende verkiesing? Is die EFF die volgende oppositiepartij? Of die amptelike oppositiepartij? Nee, ek dink nie hy gaan nie. Die EFF het steun gekry in die laaste verkiesing, dis korrek, maar ek dink wat moontlik kan gebeur, en ek dink wat behoort te gebeur, as ons die ANC minder as 50% van die steun wil laat kry, is daar moet 'n swart party, en ek sê swart party bedoelende oorwegend 'n swart party, in die sentrum van die politiek ontstaan, 'n gematigde swart party. Ek dink Herman Mashaba kan 'n rol speel daarso, want, en ek sê oorwegend swart, ons mense is altyd so oor sensitief, om te sê, ja, maar ons moet nou wegbeweeg van ras. Ek is nie skaam om te sê dat die Vryheidsfront Plus is oorwegend 'n wit party nie, dis waar, dis ons realiteit. Die ANC is oorwegend 'n swart party.
Maar as daar 'n oorwegend swart party kom wat die kiesers of die swart getalle kan trek, want ons moet onthou, om die regering te klop, die getalle lê by die swart kieser. En daar is swart kiesers wat vir die Vryheidsfront Plus stem, ek weet dit, maar dis min. Maar om 'n werklike impak te maak, moet hulle vir so 'n party kan stem. Hulle gaan nie vir die DA stem nie. Die DA is 'n kwynende party. En as ons so 'n nuwe groepering gaan kry en dit gaan kom, Herman Mashaba sê hy gaan in Augustus sy nuwe politieke party vestig. As hulle die regte dinge doen, kan hulle groot getalle stemme van die ANC wegvat. En dan kom ons terug waar ek gesê het, dan moet jy 'n oppositie koalisie vorm en dan kan ons 'n nuwe regering hê na 2024. Dis 'n baie interessante gesprek, want 'n klomp mense sê die swart kiezer wat nie thuis voel by die EFF of by ander radikale minderheidspartye in die klas van dinge nie, en hy is ontnugter deur die ANC, hy wil meer rondom beginsels gaan, hy wil meer, maar hy is ook nie lus om by die DA in te skakel nie, want die DA het ook nou al rondgeval in die verlede, daar is nie 'n thuis te vul op die oomblik nie, en so 'n party kan nog ons baie steen trek. Jy is heeltemal korrek, Johan, jy is in die kol, want dit gaan vir hulle 'n tuis te skep. Kyk, baie kiesers van die ANC, en ons kan nou maar gaan kyk na die uitslae in terme van die 2014 verkiesing en die 2016 verkiesing, hy het ongeveer 3 miljoen stemme verloor in die 2016 munisipale verkiesing. En die vraag was vir verlede jaar se verkiesing, wat gaan hulle doen? Die DA het gedink hulle gaan almal na hulle toe. Ek het gesê, die DA maak 'n fout, want as ons gaan kyk na die 2016 verkiesing, as die DA regtig eerlik wou wees, sou hulle agtergekom het, in 2016 het die DA 75,000 minder stemme gekry as wat hulle in 2014 gekry het. Toe was daar al mense wat wegbeweeg het van die DA af. Maar goed, hulle wil dit nie erken het nie. Maar die feit van die saak is, daai 3 miljoen stemme, baie van hulle het toe of buite stemming gaan bly, wat eintlik nie deel is van die aard van swart kiesers nie. Hulle gaan stem. Of hulle bly heeltemal weg, en baie het weer gaan stem vir die ANC weens die teenwoordigheid van Cyril Ramaphosa. Die gematigde swarte, kan ek amper sê, het gaan stem omdat Cyril Ramaphosa toe die leier is en nie Zuma nie. So, ek staan daar by van, jy is heeltemal korrek. As ons nou 'n oorwegend swart party kry, en het lyk vir my die Herman Mashaba is 'n redelike aanvaarbare kerel vir die swart kiesers. Hy is baie ryk, so hy is nie afhanklik van geld nie. So dit kan die leemte wat daar is, kan hy dan vul, en dit maak my nogal in 'n mate opgewonde in terme van die aspek om te sê ons moet die ANC onder 50% kry sodat ons 'n nuwe regering kan kry in so 'n koalisie. En dan beklemtoon ek dit weer. Dit is waar ek dan ook sê waar die Vryheidsfront Plus sterk na vore moet tree om juis die beginsels van selfbeskikking 'n verdere hupstoot te kan gee. Dokter, daar is gerugte dat die verkiesing gaan uitgestel word as gevolg van alles wat aan die gang is. Enige waarheid agter dit? Ons praat nou van die munisipale verkiesing van volgende jaar. Ons moet net daai onderskeid tref. Ek weet jy verwys na volgende jaar. Daar is sprake daarvan. Ek is nie ten gunste daarvan nie. En in elk geval sal hulle 'n grondwetwysiging moet bring, want die grondwet sê elke verkiesing moet vir 'n tydperk van 5 jaar moet daar dan weer 'n verkiesing gehou word en hy kan maksimum vir 90 dae uitgestel word. Met ander woorde, ons het verlede in 2016, die vorige verkiesing was die 2 Augustus in 2016. Met ander woorde, in terme van die grondwet kan ons dan nog 'n verkiesing hou tot 2 November 2021. Ek sê dit is moontlik. Natuurlik nou met die uitspraak van die grondwethof wat gesê het dat onafhanklike kandidate moet hulle ook kan beskikbaar stel vir provinsiale en nasionale verkiesings. Praat die ANC daarvan om die grondwet te laat wysig op so 'n manier dat plaaslike regeringsverkiesings nou moet saamval met die nasionale en provinsiale verkiesings. Dit sou beteken dat ons elke 5 jaar een verkiesing het vir al drie vlakke van die regering. Nou daardie beginsel van al drie vlakke op een dag is die Vryheidsfront Plus ten gunste van.
want dan het jy eenmalige hoofuitgawes vir die verkiesing, en jy ander voordeel is, dan het die regering basis 5 jaar om besluite te neem en te regeer, en kan hy selfs 'n ongewilde besluit neem, maar, want oor 5 jaar is die volgende verkiesing eers, maar nou het jy elke 2 jaar 'n verkiesing. Die ANC is bang om sekere besluite te neem, want hy is bang hy verloor stemme in die munisipale verkiesing, en as dit 2 jaar, dan is dit alweer die volgende een. Dit skep 'n onsekerheid by hom. Maar, as ek dit sê, ek sê ek is ten gunste van een stemdag vir al 3 vlakke van die regering, maar dan sê ek, volgende jaar se munisipale verkiesing moet plaasvind. Die grondwet sê nie langer as 5 jaar nie, so laat hy plaasvind. Ek sê dit is prakties moontlik, en dan, daar is niks in die grondwet wat sê hy mag nie minder as 'n sekere aantal jare wees nie, dan kan ons die 2024 verkiesing, as volgende jaar se munisipale verkiesing afgehandel is, en sê nou maar goed, julle stem nou weer 'n keer in 2024, en dan kan ons sinkroniseer, dat al die stemmery op een en dieselfde dag plaasvind. Dr. Pieter, ons kuier lekker, maar het word nou al 'n lang onderhoud. Ek wil na die einde se kant toe gaan. Leierskap is nog altyd 'n groot probleem onder ons volk, en die, ek meen, ons word groot met die idee van daar is nie leiers nie, daar moet iewers ter leiers kom. Is daar leiers in die gemeenskap, is daar leiers, ons het sterk besigheidsleiers, maar dit is amper asof die gemeenskapsleiers nog baie terughang, dit is amper asof daar nog nie daai vorentoe tree is van groot leiers nie. Wat is dokters ervaring met dit in terme van voedselvlak en in gemeenskappe? Wat is besig om te gebeur? Is daar leiers besig om op te staan? Ja, ek wil die eerste plek sê, ek dink die Afrikaner volk spesifiek het baie sterk leiers, en ek wil 'n beroep op hulle doen, hulle moet na vore tree. Maar as ek dit sê, dan wil ek ook sê, ons moet ook eerlik met mekaar wees, dat ons is nog vasgevang, baie van ons kiesers, en ek praat spesifiek hier van die Afrikaner kieser, is vasgevang in die stelsel voor 94. Daar was altyd gesê, nee, maar ons leiers het die regte dinge gedoen. Daar is baie mense wat sê, maar ons moet die regte leier kry. Nou, daar is 2 aspekte daarvan. Wat bedoel ons as ons sê, ons moet die regte leier kry? Jy kan môre 'n persoon kry, wat 'n leier is, hy kom in die parlement, maar as sy party, 'n minderheidsparty is in die parlement, kan hy niks anders doen, as wat ons tans doen nie. Die hele, kan ek amper sê, benadering van ons kort leiers, is dat ons was gewoond voor 94, en het kom eindelijk maar van 48 af, toe die nationale partij in bewind gekom het, die leiers was daar, en hulle het altyd die regte goed gedoen. Maar daar die leiers, was die regering van die dag. Met ander woorde, die leier kon met die regering besluit, daar is subsidies vir ouwe tehuise, daar is subsidies vir ons monumente, daar is geld vir onderwys, dit was christelike hoër onderwys, want die leiers van daardie tyd was aan bewind. Ons mense moet verstaan, leiers tans is nie die regering van die dag nie. Jy kan nie net sê, maar luister, ons wil nog steeds christelike hoër onderwys hê, maar die regering besluit anders nie, want jy is nie die regering. En dan sê ek, dan moet die leiers in die gemeenskappe sterk na vore tree, hulle moet leiding neem op plaaslike vlak. Dis waar hulle dan ons mense moet ook laat begin verstaan. Dit gaan nie oor wie die leiers is nie, dit gaan oor neem ons beheer van ons eie toekoms. En ek kom terug na die slagspreuk van 48 van Eendrag maak mag. Dit het die indruk altyd, en dit was nie die indruk nie, dit het beteken, almal van ons moet vir dieselfde politieke party stem. Eendrag maak mag. En ek sien baie mense wat sê, maar smelt saam. Ons is in 2020, nie 1948 nie. Wat beteken eendrag maak mag in 2020? Ons moet leer by die vyand. Ek sê altyd in die weermag het ons 'n vak gehad, ken jou vyand. En as jy nie jou vyand ken nie, gaan jy hom nie kan oorwin nie. Wat het die ANC gedoen om die magtige nationale party te klop?
Hy het verskillende organisaties gehad. Hy het op die arbeidsterrein Kusatu, hy het hom nog steeds. Hy het die Women's League gehad. Hy het die Youth League. Hy het die Communistische Partij. Hy het vir ons wat dienstplig gedoen het, het die End Conscription campaign gehad. En hy het verskillende organisaties gehad. Elke een van daardie organisaties het hulle eie leiers gehad. Maar hulle het dieselfde doelwit nagestreef, namelijk om die nasionale partij en apartheid te vernietig en hulle het geslaag. Nou sê ek, daar kan verskillende organisaties wees. Daar moet op die vakbond terrein, solidariteit, daar moet gemeenskapsorganisaties, die FHK, burgerlike organisaties soos AfriForum, ander organisaties, elkeen het sy rol. Ek wil nie die leier word van solidariteit of AfriForum of wat organisasie nie. Daar moet sterk leiers na vore tree in elkeen van daardie organisaties. En dan moet ons vir mekaar sê, stem ons saam dat ons doelwit is om selfbeskikking te kry en onder 'n ANC regering uit te beweeg. En as ons daardie raakpunt het, dan kan ons alkeen as sterk leiers op hulle terreine na vore tree en sê, ons kan dan die vyand oorwin. Ek is tans die leier van die Vryheidsfront Plus. Ons is op die politieke terrein. Ons doen ons best. Ons kan dit nie alleen doen nie. Almal moet saamwerk en daarom is my beroep. Kom, ons sê vir daai leiers, kom na vore. Moet nie net terugsit nie, want daar is mense. Ongelukkig wat sê wie wat, maar dis omdat ons nie leiers het nie. Partykeer word dit uit selfsug gesê. Met ander woorde, ek hoef niks te doen nie, dis eintlik die leier wat alles moet doen. Dit ver om na vore te tree en self 'n leier te wees, dis opoffering. Kom ons tree almal na vore en ons begin opoffer om ons ideaal na te streef en te kan bereik. Dokter, as ons kyk na die volgende paar maande, die volgende jaar, hoe lyk Suid-Afrika? Het is nou moeilik met alles wat in die gang is, maar mense is so onseker deesdae oor alles. Hoe lyk dinge vir ons, die burger van Suid-Afrika in die volgende paar maande? Wel, die eerste, as jy sê die volgende paar maande, hang af wat jy bedoel met 'n paar maande, maar kom ons sê tot die einde van die jaar, ons gaan nog redelike inperkings hê, en daar sien by my twyfel nie, ek het dit in die begin van ons gesprek gesê, dat die effek en die gevolge van hierdie inperking is vernietigend wat die ekonomie betref. Laat ons met mekaar eerlik wees, die volgende paar maande gaan moeilike maande wees, daar is mense wat nie salarisse verdien het nie, wat nog gaan moet wag om 'n salaris te kan verdien, die skuld gaan ophoop, so dit gaan moeilike paar maande wees wat voorlê vir ons mense, en ek wil dan vir 'n beroep doen, ons moet mekaar ondersteun, en begin by jou familie. Het jy al uitgevind in hierdie tydperk? Jou familie, het die mense hulle werk verloor, of het hulle nog hulle werk behou, het hulle nog 'n salaris ontvang? Is hulle financieel nog in staat om vir hulle kos en klere te kan koop? Ons sal mekaar se hande moet vat, en ek sê begin by jou eie familie, want ons gaan mekaar moet ondersteun vir die tydperk wat voorlê, nie net tot die einde van die jaar nie, selfs volgende jaar. Hierdie effek gaan wyd uitkring, dit is moeilik vir ons mense, maar ek weet, dat, en dis nog altyd 'n kenmerk spesifiek van die Afrikaner volk, dat hy baie terugsla, nog altyd oorwin het. Juist as gevolg van die feit dat hy nog altyd geloof het, en ek sê as jy geloof het, dan sal altyd hoop. Ons sal dit tegemoet moet gaan, ons moet nie in 'n staat van ontkenning wees nie. Dit gaan nie help, ek probeer vir ons mense sê nie, ach nie, wat dit gaan nie so erg wees nie. Dis maande wat voorlê van swaar kry, maar as ons by mekaar staan, dan gaan ons daar die swaar kry baie ligter maak. Dokter, laaste vraag, as daar 'n ideale scenario is vir Dr. Pieter Groenewald, as daar 'n droom is vir ons mense, wat is daar die droom, hoe lyk daar die droom, die absoluut perfekte ideale uitkomst vir ons mense? Ek droom nog my hele politieke loopbaan, dat ons 'n plek sal hê, waar ons onsself regeer,
waar ons normes en ons waardes vir ons allemaal duidelik is, waar ons een behoorlijke politiemag sal hê, wat met respect sal optree en mense weer wetsgehoorsaam sal word, waar misdaad absoluut minimaal sal wees. In kort saamgevat, ek hou aan om daar die droom te droom, maar daar is ook een slagspreek wat sê, die armste persoon is nie een persoon sonder een cent geld in sy besit nie, maar een persoon wat nie een droom en een ideaal het nie. In kort gesê, my droom en my ideaal is, waar ons ons eie plek het, waar ons ons self kan regeer, want dan weet ek, my norme en my standaarde is dieselfde as my volksgenoot, want ons sien dinge anderste as baie ander volke in Suid-Afrika. Een droom waar ons allemaal inkoop en ek hoop in, hoe sê hulle, vryheid in ons tyd, daai hele idee van in ons leeftyd mag het gebeur, dit is een wonderlike droom en ek dink, meer as die 414.000 mense wat vir die Vryheidsfront Plus gestem het, glo en hoop en droom saam aan dit. Dr. Groenewald, baie dankie vir wat julle doen daar in die parlement. Ek dink dit is 'n absolute frustrasie. Dink iemand soos ek sal dit nie maak daar so om daai dissipline en geduld toe te pas nie. Dis lang prosesse, daar is baie onregverdige verwagtinge, dink ek, wat aan die gerig word. Maar deur dit alles is die Vryheidsfront Plus nog steeds daar en is hulle sterker as ooit. En ons hoop hulle gaan van krag tot krag om, soos hulle sê, ons is besig om 'n front hier te bou en aan die politieke kant is die VF Plus besig om die leiding te neem in terme van selfbeskikking. En dankie vir elke geveg in die parlement, maar ook daar waar ons het nie kan sien nie, wat geveg word in ons naam. En baie dankie vir die tyd vanavond om so 'n bietjie saam met ons te kuier hier op Boer Media. Johan, baie dankie. Ek waardeer dit. Ons sal aanhou stry en daar die stryd stry. Baie dankie vir geleenthede soos hierdie, en ek doen 'n beroep op ons mense. Moenie sê jy sla met die politiek nie, die politiek is nooit klaar met jou nie. Raak kundig van wat gebeur met die politiek en hoe dit werk, en ek is oortuig in ons geloof wat ons altyd hoop het dat ons wel sal oorwin. En baie dankie vir geleenthede soos hierdie, dis vir my 'n besondere voorreg. Groot plesier, net so groot voorreg vir ons, baie dankie dokter. En deel asseblief hierdie skakel, deel asseblief hierdie video met al julle vriende en familie, is 'n ongelooflike interessante gesprek, en maak seker dat almal weet wat aangaan. Hier soos 'n paar goed wat besig is om in die land te gebeur, en hierdie is inligting, en inligting, kennis maak ons sterker, kennis is mag op die einde van die dag. Volgende week is ons terug met die volgende gas, en tot dan, pas julle self op, dis Rolf daar buite, groetnis.